regterkantste hoek, die alef. Sien jy hom? Bo in die linkerkantste hoek. Ag, in die regterkantste hoek, sorry. Julle regterkant, ek het die ding omgedraai, ja. Ok, goed, die hele doel van hierdie Bybelstudie is om gelowiges toe te rus en ook enige iemand wat wil kom luister, want ek glo dat ons gaan, mense moet nie altyd net fokus op gelowiges nie, maar mense van buite af ook, want hulle kan daar ook goed oopgaan oor die Bybel wat hulle nooit geweet het nie. Vir baie mense is die Bybel maar net 'n toeboek, jy weet. Omdat dit 'n moeilike boek is en baie keer is die vertalings baie moeilik, want hulle probeer so naby as moontlik aan die oorspronklike teks bly. En ons Bybel wat in 1933 vertaal is, het heel wat groot woorde, jy weet, as ons nou net dink aan iets soos goedertierenheid. Jy weet, vandag se spreektaal praat ons nie meer van goedertierenheid nie, maar eintlik is dit so 'n wonderlike woord. En geregtigheid en sulke groot woorde wat veral vir jong mense baie onverstaanbaar is. So ek het gedink as 'n ou bietjie die grondtale kan gebruik, die Hebreëus en die Grieks, en mense daarmee kan toerus dat hulle dit kan lees en self begin in dieper ingaan in die woord en die wonderlikheid sien van die diepte wat daar is in die woord van die Here. Nou Hebreëus is, ek glo, die skepingstaal. En die Jode, die Joodse rabbies glo dit ook. En die Hebreëus het net 22 letters. 22 konsonante. Okay, as ons praat van konsonante, die Jode het aanvanklik het hulle net konsonante gehad. So later het hulle vokale bygebring by die Hebreëus. Dis die E en die O en die A en die O en so. Maar dit wat ons gaan doen is net die konsonante lees. Ons gaan nie die vokale behandel nie. Want die Bybel is aanvanklik. So God het 22 letters gehad. Glo hulle waarmee hy die hemel en die aarde in die begin gemaak het. En hy het geroep, deur die woord het hy geroep, die einde van die begin af. God is so wonderlik, dat hy begin by die einde, en toe rol hy dit ook, na die begin toe, na die begin toe, dan rol hy dit ook na die begin toe. So by God, want God, by hom is daar ons nie tyd nie. So in die einde van tyd, gaan God dit weer so toerol, wanneer ons kom aan die einde van tyd, en God gaan, die Bybel sê, hy gaan dit soos 'n kleed weer, soos 'n boekrol, gaan hy alles toerol, en dan gaan hy 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde ooprol, ook so. Nou, Hebreëus, soos jy seker weet, hulle skryf, hulle Genesis, is nie voor in die Bybel soos ons nie, maar agter, in hulle, want hulle het ons net die Ou Testament. So Genesis is hier, so dis hoe God geskep het, van daar tot hier. En van regs, hulle skryf van waar ons van links na regs skryf hulle van regs na links. So, eintlik skryf hulle uit die toekoms uit hierna toe. So die Hebreëus is altyd, God het daar begin, in Jesaja 46 vers 10 sê hy, God het die begin van die einde aangekondig. Hy het die begin van die einde aangekondig. Hy het die goed geroep wat nie bestaan het nie, asof hulle bestaan. So God het daar begin en hy het dit hiernatoe opgeroep. Nou die Grieks is ook 'n baie ou taal en die Nuwe Testament is natuurlik in die Grieks geskryf. En albei hierdie tale is baie ryker as ons Engels self. Engels is ook baie ou taal, maar Hebreëus en Grieks is amper soos Chinese, baie antieke tale. En hoe dit ontstaan het, dit was ons maar eers prentjies gewees. Jy weet, die hierogliefe was ook meer, hulle het prentjies geteken, so hulle wil praat van 'n man, en teken hulle 'n prentjie van 'n man of 'n kind of wat ook al. So die Hebreëus, wanneer jy begin met die Hebreëus, daar's 'n paar beginsels wat 'n mens moet verstaan. Daar's omtrent 5 tot 7 dimensies in die Hebreëus, waarvan mense nie weet nie. Dit is nie soos 'n gewone taal nie. Die eerste dimensie is dat Hebreëus is amper soos
Daai tabel van al die dinge, die wetenskaplike tabel. Ja. So vir elke ding, soos byvoorbeeld suurstof is mos O, Ja, dis en water is mos H2O. Ja. Nou in Hebreëus is water mem, M, en dan 'n J en dan weer 'n M, H2O. Dis 'n taal wat baie naby is aan die formule. So hy beskryf nie die ding nie, maar hy's ook 'n formule. Die tweede ding wat baie belangrik is, dat elke Hebreëse letters kom van 'n prentjie af. En as jy daai prentjies ken, dan gaan daar baie goed vir jou oop. Die derde ding is, die Grieks en die Hebreëus, elke letter het 'n syferwaarde. Byvoorbeeld, die een wat ons vanaand gaan doen, die alef, is nommer 1. Bet of byt is nommer 2. Hemel is nommer 3. So ek gaan vir daai getalwaardes gee. En dan, waar 'n woord vir die eerste keer in die Bybel verskyn, die eerste letter van daai woord sal altyd, as daai woord weer verskyn, daai woord se betekenis bepaal. So is 'n paar sulke beginsels. En dan natuurlik 'n baie belangrike ding is die 5de dimensie waaroor ek ook baie lief is om te praat, is die musikale waarde van elke noot. Want elke woord noot in die Hebreëus het 'n musikale waarde. So jy kan musiek maak. En baie van Dawid, gaan kyk 'n bietjie na die psalms wat lofsange was, dan sal jy sien daar is die alef, bet, die hele alfabet is daar langsaan geskryf. Ons noem die akrostiese psalms. Ok, aan die einde van die dag, wat gaan dit vir my beteken as ek nou hierdie goed nou ken? Dit gaan maak dat ek die dieper betekenis van die Bybel gaan beter verstaan. Dit gaan maak dat ek Christus meer gaan verstaan, want Christus is in elke letter en in elke vers van die totale Bybel, want hy is die woord met 'n hoofletter. En ek gaan dit vir u bewys. Die woord met 'n hoofletter. So hy's in elke lettertjie, die kleinste lettertjie wat daar is. Onthou, Jesus het op 'n stadium gesê, die hemel en die aarde sal verbygaan, maar die woord van God sal tot in ewigheid nooit verbygaan nie. Hy sê nie 'n jot of 'n titel. 'n jot en 'n titel is die kleinste goedjies in die Hebreëse letters. En ek gaan vir julle wys hoe lyk hulle. So as jy dit verstaan, dat elke lettertjie, en as hulle die Bybel skryf, as hulle die Torah skryf, die Joodse rabbies, as hulle dit klaar geskryf het, en as een klein titeltjie wat verkeerd is, dan word hulle die hele ding vernietig. As hulle hom lees hulle ook met 'n wysertjie op elke lettertjie, as hulle die Bybel lees. Want vir hulle is dit, elke lettertjie het 'n betekenis. En vanaand gaan ek vir u net 'n inleiding gee van wat dit beteken. So as jy Christus ken, dan ken jy ook die Vader, want onthou die Vader is 'n gees, nee, hy woon in 'n geestesdimensie. En vir ons klein verstandjie om te weet hoe lyk die Vader, hoe is die Vader, is buite ons verstand. Maar as ons Jesus ken, dan ken ons die Vader, en die grootste van alles, of die wonderlikste van alles is, dan weet ons wie ons is. Weet ons regtig wie ons is? Ek dink nie so nie. Maar vanaand gaan jy iets sien, wat vir u baie gaan opgewonde maak. So ons noem dit New Beginnings Bybelstudie groep, en ons begin by Genesis 1, vers 1. En die woord Genesis, wat beteken woord Genesis? Beteken begin. Nee, begin. Maar as jy nou daar 'n streep trek tussen daai en daai, wat staan hierso? Gene. Of genes, nee. Ok, so vanaand gaan ons kyk, waar kom ons gene vandaan? Ons dink baie keer, ons gene het ons van ons pa en ma gekry. Nee. Ons gene is baie ouer as wat ons weet, as wat ons besef. Want die woord sê dat God het voor die grondlegging van die aarde, het hy ons in Christus al gemaak.
geskep. Hoe werk dit? Hoe bring ons dit by mekaar? Ons ouers was net 'n instrument, en wat is 'n tyd en 'n oomblik gewees, toe ons gebore is, maar voor jou geboorte het jou siel voor God gestaan, jou siel, en ek gaan vanaand dit vir u wys, waar staan dit in die Bybel, en God het die hele draaiboek van jou lewe vir jou siel gegee, en vir my siel gegee. Alright, ons gaan dit later bietjie met u daaroor praat. Kom ons kyk by Genesis 1 vers 1, en ek gaan die alef hier so teken. Ek moet nou mooi teken, en dan hierdie een so. Ok, dis hoe hy lyk. Hy bestaan uit 3 dele. Daar is 'n lettertjie, daar is 'n lettertjie en daar is 'n lettertjie. Alef. As jy daar bo sien, hy's nou baie fancy geteken, maar die boonste enetjie, hierdie lettertjie hierso is nommer 6 in die Hebreëus, die Jod. Hy is die Jod. As jy kyk hier op die bladsy, by nommer 10, nommer 16, by nommer 10, is die kleinste lettertjie van die Hebreëus. Blaai net gou om, dan sal jy hom sien daarso. Dis nommer 10. Net bo, reg, bo links, heel bo. Ok, so hy het 2 jods. Hy het 'n jod bo en hy het 'n jod onder. Daar's 'n jod en daar's 'n jod. En hier streep wat so skuins lê is 'n waf. Dis nommer 6. Dis die 6ste letter as jy nou teruggaan. Hierso op die bladsy. Daar's 'n waf. Sy letterwaarde is 6. OK. Ons sê hy is die waf. Hierdie een se numeriese waarde is 10, daai een se numeriese waarde is 10 en hierdie een se numeriese waarde is 6. So as jy hulle bymekaar tel, dan kry jy 26, né? Onthou dit, ons gaan nou terugkom hierna. Kry jy 26. Alright, nou, hoekom is hierdie letter so belangrik? Want hy is die heel eerste letter van die alfabet. Hy is die vader van al die letters. Die Jode noem hom die vader van die letters. Wie is die eerste persoon in die hele godheid? Die Vader. Hy is nommer 1, né? En na hom is nommer 2, die Buit, Jesus. Ons gaan volgende week daaroor praat en dan kom die Heilige Gees. Gimel, elkeen is God. Dis 3 persone, maar is God. En as jy nou hierdie Alef, die letter se naam is Alef, as jy dit uitskryf en jy skryf dit so, L en Jod, ekskuus. Ja, Jod en 'n P. As jy dit so uitskryf en jy tel die letterwaarde hiervan, jy kan my trust, ek sal dit vir u wys, dan kom dit op 1, 1, 1 uit. God is 1, maar hy is 3. As jy hierdie 3 bymekaar tel, dan kry jy weer 3. Ok, wonderlik, né? Nou, Alef, die Vader, die nommer 1, al sy name, al God se name in die Ou Testament begin met Alef. Elohim in Genesis 1 vers 1, daai wat ons spreek uit as Elohim is eintlik Elohim. El, net jy al gehoor God se name begin met 'n L. Al God se name wat te doen het met die skepping en met sy almag. El beteken almagtige. Waar kom die prentjie van die Alef vandaan? Dis 'n prentjie van 'n os of 'n bees. Dit beteken sterkte. God is sterkte. Hy is soos 'n os, hy is soos 'n rots, né? En sy naam, al sy name begin
met die alef, behalwe die Yahweh name, maar daar's die Jod, dis die Yahweh name. So Yahweh is 2 keer hierso, en dis ook 'n alef. So al God se name begin met alef en die Jod, né? Yeshua, wat Jesus se naam mee begin ook met die Jod. Al God se naam, jy weet God het vir Moses gesê daar in Eksodus 15 dat hy vir Moses gesê, hy sê vir wie moet ek vir Farao sê of vir die volk sê, wie het my gestuur? En God sê vir hom, gaan sê ek is Yahweh, né? Dis die groot naam. Die Jode ag daai naam Yahweh so dat hulle dit nie skryf nie, hulle spreek dit ook nie uit nie, want hulle sê dit is te groot en te wonderlik om dit uit te spreek. Yahweh is gekoppel aan die verbondsgod. So oral waar jy Yahweh lees, het dit te doen 'n verbond met die mens. Wanneer jy Elohim lees, die El-name, dan het dit te doen met die skepping, soos in Genesis 1 vers 1, die derde woord is Elohim. Daar's 7 woorde in Genesis 1 vers 1. Is Reshef, Bara, Elohim. Elohim is, en daai Elohim is ook 'n meervoud van 3, né? Het jy dit geweet? Jy sal sien in die Bybel staan daar, dis gods. Die Hebreëus het 3 soorte meervoud, enkelvoud, meervoud en 3 of meer. Daai im aan die Elohim sê dat God is 3. Toe hulle skep, toe was dit Vader, Seun en Heilige Gees. Alright, nou, ek wil nie te veel dinge vir u gee nie, maar ek wil vir u wys hoe wonderlik dit is. Toe God ons maak, hoe het hy ons gemaak? Wat sê hy in Genesis 1 vers 26? Lees dit 'n bietjie vir ons. Hier staan, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, en die voëls van die hemel, en die vee, en oor al en oor die hele aarde, en oor al die diere wat op die aarde kruip. Ok, kom ons kyk mooi na daai vers. Toe God sekere goed gemaak het, het hy uit niks uit dit geroep nie, nê? Hy het die grond en die lug uit niks uitgeroep nie. So daar's 2 aksies wat God gehad het in Genesis. Hy het uit niks uitgeroep, dit wat nie bestaan nie, geroep asof dit bestaan. Hy het gespreek en dit het uit niks uit, het dit ontstaan. Maar sekere goed, toe God die plante wil maak, het hy vir die aarde gesê, dit moet voortbring. Nee, hy het gesê, laat die aarde voortbring, plante van soorte en so, en toe dit voortgebring. So op grond van sy woord het die aarde plante voortgebring. Die see het weer seediere voortgebring. Die lug het voëls voortgebring, die ruimte, nee. Toe God die mens wil maak, wat sê hy? Hy sê nie laat ons mense skep nie, hy sê laat ons mense maak. Met ander woorde, dieselfde beginsel geld hier, ons kom uit God uit. En hy sê, hoe gaan ons lyk? Ons gaan sy gelykenis wees en sy beeld. Hoe lyk 'n gelykenis? As jy in 'n spieël kyk, wat sien jy? Jy sien iemand net soos jy. Nee? Jy sien 'n ewebeeld. So toe God ons maak, nou kyk gou hierso, na die alef. Kyk gou hier na die alef. Hierdie is, God het geskep deur die Jod, nee? Dis soos 'n ligpunt wat hier gekom het uit die hemel en neergedaal het aarde toe, en hy het nou 'n Jod gemaak wat omgekeer is, wat opkyk. Hierdie is ons. Maar daar's 'n skeiding hierso in die letter. Daar's 'n waf wat hier 'n skeiding bring. Eindig met sy sterkie met die kant toe kom, so. 'n waf is die nommer 6 letter wat ons gesien het, en dit staan vir die mens. Onthou, die mense getal is altyd 6. Wat het gebeur hierso tussen God en die mens? Daar het ons 'n sondeval gekom.
sodat 'n skeidsmuur tussen ons en God gekom het. En wat moes gebeur sodat die skeidsmuur kon weggaan? Christus was die waf, en dit gaan ek later in ons studie vir u wys. En gewoonlik staan 'n waf regop, hy lyk so. Hy lê nie skuins nie. Maar hy is die lam wat geslag is vir ons, sodat ons en God weer by mekaar kan uitkom. Hy het die middelmuur van skeiding, het jy dit al gelees in Hebreërs, kom afbreek deur sy bloed, sodat ons weer gelyk kan wees, soos wat God ons gemaak het in die begin, en 'n verhouding kan hê met Jahweh God, met die verbondsgod. In daai eerste letter, net in hierdie letter kan ek vir u daar besig hou, maar ek wil nie nou vir u die mekaar, ek wil nie te veel inligting gee, want dan begin ek so kop te spin, maar ek wil net vir u daai gegee. Ok, so hierdie is die nommer 1 letter, maar hy kan ook staan vir 1000. Vir 1000, sy getal kan ook 1000 wees, want 1000 spreek van die groot, die almag van God, nee? 1000, van al die letters is hy die vader van die letters. Alright, nou, in Genesis 1 vers 1, 1 vers 1, hoeveel letters is daar in, hoeveel woorde is daar in julle Bybel? Het ek 11 getel? Is daar 11? Maar die woord die het nou 3 keer voorgekom. Ok. So 11 min 3? 8. Is 8. Alright. In die Hebreëus is daar net 7 woorde. Net 7 woorde. Want 7 is die volmaakte getal van skepping, onthou. Die hele Bybel is geskryf in meervoude van 3 en 7. Dis te fantasties. En as ouens wat dit al probeer, daar's 'n ou wat 'n prys van $1 paar miljoen uitgegee het en gesê, as julle vir my 'n paragraaf kan skryf, soos 1 paragraaf van die Bybel, wat al veelvoude van 7 en 3 het, dan sal ek vir jou daai prys gee. Nie die slimste ou kon dit nie doen. Tot vandag toe kon niemand dit nog reg kry. Want God het dit geskryf. Elke woordjie, elke lettertjie. Dis hoekom dit so belangrik is. Nee? Nou, daar 7 woorde in Genesis 1 vers 1, maar net 6 van hulle het die alef in. Net 6. So wat die Joodse priester sê, of die Joodse rabbi sê, hulle sê, elke alef van die 6 wat daar voorkom, is 1000 jaar. Die 7de dag is die rusjaar, die 1000 jaar van vrederyk, wanneer God vrede op aarde, as God, Jesus gaan regeer op die aarde, saam met ons, en wat daar 1000 jaar vredes gaan wees, wanneer die duiwel toegesluit is, en wat hy geen mag gaan hê. So dis die rusdag wat kom. So ons is eintlik amper daar. Want die Joodse jaar nou, onthou hulle werk op die maankalender, die Joodse jaar nou is 5777. Kyk daai 777 daar, is 'n baie belangrike jaar hier. En hulle sê daar was 165 jaar wat iewers verlore gegaan het tussen die 2 tempels, en as jy daar by mekaar tel, ons is amper by 6000. So, dis hoe naby ons is aan die openbaring van Jesus Christus en sy wederkoms. Alright, ek wil net gou afsluit met 2 skrifgedeeltes. Die een is in Deuteronomium 32 vers 17, as jy dit vir ons kan lees. En Eleanor sê vir ons op Psalm 139 van vers 13 af kan oopslaan. 32 vers 17. Hulle het aan die duiwels geoffer wat nie God is, gode wat aan hulle nie bekend was nie, nuus wat kort gelede opgekom het,
vir wie julle vaders nie gehuiwer het nie. Is dit 32 vers 17? Ek het so 'n idee. Net even kyk. Dalk het ek die aanhaling verkeerd. Dit is 32 vers 17. O, is vers 18, Ja, ek sien nou vers 18. Ja, in die Engels verskil die vers. Kyk, so vers 18, lees dit. Ja, die steenrots wat jou verwek het jy verontagsaam en jy het die God vergeet wat jou voortgebring het. So, wat 'n vers, né? Ongelooflik. Die Engels of die oorspronklike taal sê die rots waaruit jy gekap is. Die rots waaruit jy gekap is. Ons kom nie net en baie keer het ons so 'n lae selfbeeld van onsself. Ons dink so min van onsself want ons dink altyd ek kom uit hierdie familie en my voorgeslagte en baie keer het hulle verkeerd gedoen en al daai goeders. Maar eintlik kom ons nie daar uit nie. Ons kom eintlik uit God uit. Ons is gekap uit die steenrots voor die grondlegging van die aarde. Dis so belangrik om dit te kan sien, dat my gene kom uit God uit. Maar dit is, deur sonde is dit verwoes. Nee, daai gene, daai perfekte gene wat Adam gehad het, deur die sondeval het dit tot verwoesting gekom. Maar dis hoekom Jesus gekom het. Dis hoekom hierdie waf sy lewe kom neerlê, sodat ek weer nuwe gene, goddelike gene kan hê en gebore kan wees in die beeld en in die gelykenis van God. Ek het 'n boek geskryf, New Blood, New Genes, oor dit. Maar ek sal nie later meer daaroor vertel. Kom ons gaan net na die laaste vers, Psalm 139. Wat 'n vers, ja? Van vers 13 af. Okay. For you did form my inmost parts. You did knit me together in my mother's womb. I will confess and praise you. For you are fearfully and wonderfully, and for the awful wonder of my birth. Wonderful are your works, and that my inner self knows. Right, Ross, Okay. My frame was not hidden from you when I was being formed in secret and intricately and curiously wrought in and embroidered with various colors in the depths of the earth. In a region of darkness and mystery. Your eyes saw my unformed substance, and in your book all the days of my life were written before ever they took shape, when as yet there was none of them. Dis wat sê jy wat ek aanhou? Ja, lees tot vers 17. Okay. How precious and weighty also are your thoughts to me, O God. How vast is the sum of them. En 18, dit is eintlik deel van die. Ja. If I could count them, they would be more in number than the sand. When I awoke, could I count? When I awoke, could I count to the end? I would still be with you. Ja. Dis Psalm 139 vanaf vers 13 wat hy sê, want U het my niere gevorm, my in my moeder se skoot geweef. Ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke. Luister wat sê hy in vers 14. Ek loof U, Here, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Want U het my gemaak. Ek loof U dat U my so wonderbaar gemaak het. Wonderbaar is U werke en my siel weet dit al te goed. Hoe weet die siel dit? Hoe weet die siel dit? Want voor jou geboorte, toe dit tyd word dat jy konsep moet word in die moeder skoot,
het jou siel voor God gestaan, wat al lank al bestaan. Voor die grondlegging van die aarde was jou siel al daar, jou liggaam was nog nie daar nie. En God het vir jou die hele boek van die lewe vir jou siel gegee. Vir jou, 'n spesifieke boek, 'n draaiboek. Weet jy wat is 'n draaiboek? Dit is soos 'n film, wat God vir jou, en hy sê, my siel weet dit al te goed. En dan sê hy, my gebeente was vir u verborge toe ek in die geheim gemaak is nie, kunstig geweef in die dieptes van die aarde. U het my ongevormde klomp, dis die fetus gesien, en in u boek is hulle almal opgeskrywe, daar dat alles bepaal was. So net soos God die aarde oopgerol het God vir my ook 'n boek oopgerol, 'n draaiboek oopgerol. Toe dan nog daar dat alles bepaal was, so God het dit reeds bepaal, toe nog geen een van hulle daar was nie. Met ander woorde, toe tyd nog nie daar was nie, het God dit reeds bepaal. Hoe kosbaar is dan u gedagtes, o God? Hoe geweldig is hulle volle som nie? Wil ek hulle tel, hulle is meer as sand. Word ek wakker, dan is ek nog by u. Gaan bepeins bietjie hierdie gedeelte in die week wat voor lê. En dink net die wonderlike. Nou sê mense, ja maar okay, as God nou 'n draaiboek in my lewe geskryf het, dan is ek mos amper soos 'n puppet onder streng. Nee. Die Bybel sê jy het nog 'n keuse. Of jy gaan God se boek vir jou lewe uitleef, of jy gaan jou eie boek of ander mense se boek wat ander mense vir jou besluit, gaan jy uitleef. So wat besluit ek? Ek besluit ek wil sy wil vir my lewe uitleef. Nie my ma se wil, nie my pa se wil nie, nie my familie se wil nie my eie wil nie, maar God se wil vir my lewe is die volmaakte plan vir u en vir my lewe. En ek wil dit graag uitleef, want hy het elkeen van ons so wonderlik gemaak. En as 'n mens 'n lae selfbeeld het van jou, as jy minder van jou dink as wat God van jou dink, dan sondig mens die grootste sonde wat jy eintlik kan doen. Want God het ons wonderbaar gemaak. Ek gaan afsluit daarmee. Toe God in Genesis alles gemaak het, het hy elke keer nadat hy iets geskep het hy teruggestaan en na dit gekyk en gesê, dis goed. Dis goed. Onthou as God iets maak, maak hy dit perfek. Nee, is dit nie so nie? God het die hele kosmos geskep voordat hy die mens geskep het. Alles was reeds voorberei vir die belangrikste skepping, die mens op die 6de dag. So God het alles volkome gemaak. Maar nadat hy die mens geskep het, gaan kyk bietjie in Genesis 1. Nadat hy vir Adam en Eve gemaak het, het hy teruggestaan en het gesê, dit is baie goed. Halleluja. Dit is baie goed. God het nie gesê, dit is goed nie. Al die ander goed was goed, perfek. Maar toe God ons gemaak het, toe kyk hy na homself, sy gelykenis, en hy sê, dit is baie goed. En baie jare later, toe God in Jesus op die aarde is, toe staan hy voor 'n skare mense. En die Bybel sê hy het hulle innig jammer gekry, want hulle was skape, so skape sonder 'n herder. Hoekom het hy hulle so jammer gekry? Innig jammer, want hy was daar toe God gesê het, dit is baie goed. Hy weet hoe die mens gelyk. En nou staan hy 'n paar 100 jaar na dit en hy kyk na dieselfde mens en hy sê, hulle is so skape sonder 'n herder, maar dis hoekom ek gekom het. Prys sy naam. Amen. Goed, so dit bring ons dan aan die einde.